Ek het iemand gehad wat my gevra het, hoe maak mens eintlik geld online? So hier is vir jou 'n eenvoudige antwoord. Meeste mense dink jy het duisende nodig om geld online te maak. Maar is een ding wat ek wens mense het vir my gesê voordat ek begin het. Jy hoef nie jou eie produk te create nie. Jy hoef nie mense die hele tyd te DM nie en jy hoef nie jou eie stok aan te hou nie. So hier is hoe dit eintlik werk. Al wat jy doen is, jy create content wat mense se probleme oplos. Daai mense gaan dan, hulle klik op 'n link, hulle word gevat na 'n training of 'n presentation toe wat hulle meer insight gee oor die program en dan besluit hulle of hulle wil koop. En so maak jy jou profijt. En die beste ding van hierdie program is dat jy maak 100% profijt met elke sale. So toe ek begin het, het ek regtig gedink dat ek alles moet weet van marketing, social media en websites. Maar die realiteit daarvan is dat jy eintlik net 'n paar basic skills nodig het en jy moet consistent bly met dit. Die grootste fout wat ek sien mense maak, is hulle wag totdat hulle reg is. Jy hoef nie perfek te wees nie. Jy hoef nie 'n ekspert te wees nie. Jy hoef net te gaan leer en alles stap vir stap met tyd te doen. En kom ek sê vir jou, oor 'n jaar gaan jy wens jy het vandag begin. So as jy meer wil weet oor dieselfde program wat ek gebruik, sit my info in die comments, dan stuur ek vir jou.